Goeiedag vrienden, baie dankie dat ek weer saam met jou in jou huis kan kom kuier. En ek wil vandag net saam met jou weer rondom die woord van God sit en met jou deel waarna toe God ons die hierdie tyd vat. En as jy nie dit geweet het nie, ons was ons oor die 50ste dag van lockdown. En ek dink dit self is 'n groot toets wat in ons lewens ingekom het. Vir ons allemaal. Ek dink dis een van die grootste toetse vir ons allemaal in hierdie eeuw. En dit toets ons nie net geestelik, maar ook fysies. En ek weet nie van jou nie, maar hierdie toets bring iets in ons lewens met hierdie een groot vraag. Gaan hierdie toets jou ten goede verander? Of gaan hierdie toets jou net laat aangaan met dit waarmee jy die hele tyd normaal weg mee voortgegaan het, wat nie baie goed is in jou lewe nie. En ons word getoets in die opsigte van ons gesondheid. Jy weet, ek dink is moeilik om fiks te bly en ons voort te gaan om ons gesond, ons liggaam gesond te hou. Ons word getoets in ons finansies. Nie net en dat ons sonder werk sit hier, maar ook dat ons budgets moet so regkry dat dit sal werk. En ek dink party van ons begin werk, maar ons budgets is short. En ons moeilik om in die ritme weer van werk in te kom. Verhoudings. Dink 'n bietjie aan die verhoudings. Ek dink daar's baie ouers wat sukkel met hulle kinders met huiswerk, want hulle is nie onderwysers nie. En om heeltyd in mekaar se geselskap te wees, het ook sy eie uitdagings. Dan is daar hierdie toets van mens wees, om net reg te kan optree en gefokus te bly en reg te dink, sodat jy die beste mens kan wees. Maar ook al sê, ons word getoets. En dan laat my dink aan die teksgedeelte uit Jakobus 1 vers 2 tot 4, wat sê die volgende: My broers, julle moet baie bly wees wanneer julle allerlei beproewings oor julle kom. Jo, bly wees oor wanneer jy getoets word, dis huge. Maar dan sê hy verder, want soos julle weet, as julle geloof die toets deurgestaan het, stel dit julle in staat om te volhard. En die volharding moet eintlik volgehou word, sodat jy ten volle geestelik rypheid kan kom sonder enige tekortkoming. Met ander woorde, wanneer ons getoets word, bring dit volwassenheid. Bring dit wat hier binnein is na vore. Die vraag is wat is hier binne wat na vore toe kom? En dit laat my dink aan 'n storie, en dis hoekom ek hierdie hemp aan het, en as jy al mooi kan kyk, is dit my NSRI hemp. Ek was betrokke 'n paar jaar terug in die NSRI, en dit is natuurlik die seeredding hierso van in Suid-Afrika, en ons het baie keer oefeninge gedoen sodat ons gedrag perfek kan wees wanneer ons reddings doen. So het hulle geglo, hoe meer jy oefeninge doen, hoe meer kom dit in die gewoonte, so wanneer jy redding doen, dit natuurlik na vorentoe sal kom. En ek onthou ons het 2 spesifieke oefeninge gedoen, want jy moes oefeninge doen om 'n sekere aantal ure te boek hoeveel ure jy op die see was. Dis nou dag en nag. En ons het 1 oefening gedoen in die nag. En ek kan onthou, het ons uitgegaan, hulle vat jou in die nag en sodat jy kan leer om bakens te identifiseer. En hierdie bakens wat ons moes geïdentifiseer het in die nag, help jou om te bepaal waar om te ry. Maar ook het elke boot 'n stelsel gehad, wat jou gehelp het nie net in redding nie, maar ook om te vaar op die see. En hierdie stelsel het 'n sein uitgestuur, dan wanneer hy die sein uitstuur en daar's iets voor die boot, dan stuur hy 'n sein terug, om vir jou te waarsku daar's 'n objek in die see
wat reg voor jou, zodat jij dit niet teen het vasry nie. En ons kon, ek kan onthou, ons het teruggery van die nacht exercise, en ons het in die hawe wou ingaan, en die specifieke hawe, daar is twee havens gewees, die oude hawe in Gordons Bay en die nieuwe hawe, en ons wou in die nieuwe hawe ingaan, en soos wat ons gevaar het, stuur hierdie stelsel en sy terug na ons toe, wat vir ons waarskei dat daar iets weg voor ons is. En soos wat hy gewaarskei het, het die persoon wat die beheer is, die boot gestuur om, want onthou, jy kan nie in die nacht met jou blote oog die goed lekker identificeer hier rondom jou nie. Want daar is nie ligte nie. So het hy toe na die boot gestuur om het, en toe ons nou so om dit wat die opjek is wat in die see is gaan, kon ons sien, dis 'n rots wat daar was, en die rots het natuurlik meer uitgestaan die nacht, maar die water was laag geweest daar die tyd. So het hierdie stelsel met sy syne ons gehelp om nie hierdie objek die wat die rots is of die in vast te hou nie. Maar so het ons ook een keer in oefening gedoen in die dag. En ek kan onthou, dit was 'n Saterdag geweest, het ons uitgegaan en dit was 'n pragtige dag, lieflike sonskyn, en soos wat ons uitgegaan het, het die wind opgekom, die suidooster en die oor Valsbaai. En daai die spesifieke dag het die suidooster ekstra stormsterk gewaai. En soos wat het gewaai het, het die see onstuimig geraak, het plus minus 80 km gewaai, en dit het die sproei van die branders, van die swel, gewaai teen die boot. Dit was so erg, dat die persoon wat in beheer was van die boot, die bestuurder, nie die op die flybridge meer kon staan om te bestuur nie, want die wind het die water so in sy gesig en oor die boot gewaai, en so vol soos 'n storm. En ons allemaal het onder ingegaan in die kajuit in. En dit was nog erger daar, jy kon niks by vensters uitsien nie. Dis het hierdie stelsel wat jou gehelp het, om te weet precies waar jy moet ry, weer eens ons gehelp, met die syne wat hy uitstuur en terugstuur, om vir ons precies te wys, waar naartoe ons moes ry. Nou, toetse kom, om ons te help, om ons geestelik te ontwikkel. En dit help ons om die hantering van die lewe te die uitdagings wat oor ons pad kom reg te bestuur. Ons kan dit nie vermy nie, maar ons moet dit bestuur en reg hanteer, sodat die uitdagings van die lewe ons kan vorm om geestelik te groei. Sonder geestelike volwassenheid sal ons altyd 'n gebrek en 'n tekort in ons lewens hê. In donker tye en storms wil ek vir jou vra, watter syne stuur jy uit wat terugbons na jou toe? Want jy sien, ons almal het hierdie goed in ons lewens wat nie goed is nie, wat ontslaa moet word, geraak moet word, sodat ons volwasse Christene kan word, sodat ons bruikbaar kan wees in God se koninkryk. Daar's 'n paar syne wat ek vandag by jou wil stilstaan, wat ons uitstuur, wat 'n invloed in ons lewens het. En die eerste een is jou woorde. Jou woorde is 'n sein wat jy uitstuur na die wêreld toe. En hoor wat sê Spreuke 18 vers 21, 'n baie bekende gedeelte wat sê, dood en lewe is in die mag van die tong.
Elkeen wat dit graag gebruik, sal die vrug daarvan eet. So met ander woorde, my woorde, die syne wat ek uitstuur, het die mag om lewe of dood te bring. As ek net negatief praat, skep ek 'n wêreld van negativiteit rondom my. As ek net negatief teenoor mense praat, maak dit hulle negatief. So dis, wat gaan hulle dan terugpraat teenoor jou? Negativiteit. Maar as ek positiviteit in my woorde bring, as ek positief praat, skep ek 'n omgewing van positiviteit en mense praat positief. Net so as ek positiviteit oor my eie lewe spreek, bring dit positiviteit terug na my toe. Ek praat nie van die prosperity claimers wat sê as jy dit praat, dan claim jy dit en bring dit terug. Nee, ek praat van wanneer jy God se woord wat positief is, spreek oor jou lewe, oor jou omstandighede, bring dit positiviteit in jou lewe in. Want jy bring God se woorde wat reeds gespreek is terug in jou lewe in. Dan die tweede syne is wat ek uitstraal, uitstuur is my dade. Galasiërs 5 vers 25 sê ons lewe deur die Gees, laat die Gees nou ook ons gedrag bepaal. So met ander woorde, ons optrede, wat ek leef, moet ek toelaat dat God se Gees dit lei, sodat dit positiwiteit, vrede, liefde, genade kan uitdra en dit terugbring in my eie lewe in. Ek moet toelaat dat die Heilige Gees my lei deur toetse. Want tot hy gaan ons jou om toetse vat. Hy vat ons deur die toets met sy leiding, sodat ek met sy leiding vrede, liefde en genade kan kweek deur my dade, deur my optrede. Ek wil jou nooi om weer te gaan dink oor hoe toe ek op teenoor ander mense. Hoe toe ek op as dit moeilik gaan? Hoe toe ek op as ek in 'n hoek is? Is my optrede, word dit gelei deur die Heilige Gees? Of toe ek vleeslik op uit die begeertes van my hart wat nie van God af is nie? So ek moet staat maak op die leiding van die Heilige Gees. Dan nog 'n sein wat ek uitstuur is my gedagtes. Hoe ek dink. Hoe ek dink beïnvloed ander mense. Nou in hierdie tyd het my gedagtes met my baie wit wipplank gery die afgelope tyd. En ek moes gaan kyk oor wat dink ek? Hoekom dink ek? In Romeine 12 vers 2 sê hy volgende, en dis ook 'n bekende gedeelte. Hy sê, en word nie aan hierdie wêreld gelykvormig nie, maar word verander deur die vernuwing van julle gemoed, sodat julle kan beproef wat die goeie en welvallige en volmaakte wil van God is. Vyf vertaal sê dit, moenie laat jou gedagtes aan die vorming van die wêreld gelyk word nie. Maar laat jou gedagtes Christus se gedagtes wees. So my gedagtes moet wees wat God wil hê ek moet dink vir my lewe. Wat God wil hê ek moet dink oor sy koninkryk. Ek moet dink oor sy koningskap in my lewe. Ek moet dink oor liefde, vrede en blydskap
vir hierdie lewe. Al is ek vasgevang in 'n lockdown. Al is ek finansieel in 'n toestand. Al is my gesondheid op die spel. Moet my gedagtes wees, Here, wat is U wil? Wat is U koningskap in my lewe? Ek wil jou uitnooi met hierdie gedagte. As 'n toets, soos wat ons nou deur gaan, oor my pad kom, is hierdie seine wat ek uitstuur en terugbronster na my toe. Goeie goed? Of is dit slegte goed? Is ek regtig besig met God se koninkryk of is ek maar besig met my eie koninkrykies, my eie goedjies wat my lewe beïnvloed en vernietig? Nooi God ons om werklik waar koninkryks mense te wees, maar deur die toetse bring het my op plekke om hierdie goed wat nie daar moet wees nie, uit te sorteer en te vernietig. Kom ons bid saam. Heer, baie dankie dat ons in U koninkryk kan wees. Baie dankie dat U ons op plekke bring waar ons getoets word om werklik waar van dit wat nie van U af is nie te ontsla te raak en te vernietig in my lewe. Bid ek, Here, dat U ons sal help deur die toetse deur om werklik waar God se koning kinders te wees in sy koninkryk. Bid ek in Jesus naam. Amen.